In die sportnuus gaan ons na die rugbyveld en dit is die Europese rugbykampioenskap wat voortgaan. Dit is die drie Suid-Afrikaanse spanne, die Sharks, die Bulls en die Stormers wat ook in daai kompetisie speel. Nie goeie uitslae vir hulle gewees die afgelope naweek nie, maar hulle kan die komende naweek regmaak. Dit is eerstens Vrydag aand reeds is dit die Bulls wat in Frankryk speel teen Pau. Daai wedstryd is 10:00 Vrydag aand en dan dit is die Sharks wat 'n tuiswedstryd het teen Clermont Aven en dit is 3:00 Saterdagmiddag in Durban en dan is dit die Stormers wat tuis speel in Kaapstad. Hulle speel teen die Leicester Tigers. Dit is 5:15 daai afskoptye. Drie belangrike wedstryde vir die Suid-Afrikaanse spanne. Hulle het die afgelope naweek eintlik in 'n mate skande gemaak. Dit is die Sale Sharks wat die Durban Sharks geklop het met 26-10. Wegwedstryd gewees vir die Durban Sharks en dit was ook die Bulls en die Stormers wat albei 60 punte afgestaan het en dit was nie goeie uitslae vir daai twee spanne. Die Bulls het op Loftus Versveld verloor met 61-49 teen Bristol en die Stormers wat skande gemaak het in Londen, hulle teen Harlequins verloor met 61 punte teenoor 10. So hopelik kan al drie spanne beter vaar komende naweek in die Europese rugbykampioenskap. Dit is in die Tonnel Sportnuus.